Goeiemôre broeders en susters. Baie welkom aan almal van u vanoggend ook hier. Ook vir diegene wat deur die internet deel het aan hierdie heerlike ontmoeting met die Here. Ons wil vanoggend besonder welkom sê vir al ons koningskinders. Hulle sit hier voor, steek gou julle hande op. Daar's hulle almal. Dit is vir my ook baie lekker om vanoggend ook van hulle ouers hier te sien. Dit beteken vir ons so baie ook u belangstelling in die kinders. Ook oproepe oor die naweek. Hoe gaan dit met my kind? Ons waardeer dit baie. Ons kamp saam met die koningskinders tot dinsdagoggend en dit is by Melkbosstrand of net voor Melkbosstrand. En wat ons op die kamp doen hierdie jaar is, ons kyk 'n bietjie waaroor ons alles die Here moet loof, maar dan ook wat dit beteken om die Here te loof vir sy goedheid, vir wat hy doen, al daai dinge. En ons doen dit hierdie jaar aan die hand van 8 liedjies. 8 liedjies waarvan ons die woorde leer, waarby ons bewegings uitwerk en daarna dan gaan kyk ons prakties wat beteken dit vir ons in ons lewe. Is besonder verrykend om dit op hierdie manier te doen. Nou vanoggend is hulle hier by ons wat vir ons 'n groot voorreg is. As ons terugkom vanmiddag wag daar op hulle eintlik 'n tradisionele hoenderbraai. Waar ons lekker gaan saam eet en dan vanaand bied die kombuisspan bied vir hierdie kinders en die groepleiers. Hulle noem dit 'n tema ete aan waar die saal mooi opgemaak word. Is net 'n bederf geleentheid. Dis ons sien baie daarna uit. Ek hoop die weer is môre beter. Hulle wil graag swem. Bitter graag swem. Ek en Nelly het hulle gistermiddag bietjie see toe gevat, maar hulle het nat teruggekom. Maar hulle het nie geswem nie, maar hulle het nat teruggekom. So dis ons hoop is môre lekker warm dat julle ook lekker kan gaan swem. Ek het nog 'n paar afkondigings wat ek graag voor die tyd net wil afhandel. Die kollekte onder die diens is vir die diakonale kas en by die deure is dit vir die kinderhuise. Volgende naweek is daar 'n hoërskoolkamp by Ashton. Daar's nog geleentheid om daarvoor in te skryf. Bel gerus vir Elsa de Goede. Dit is dan eerskomende naweek. En dan as die nuwe intrekkers mag wees, Johan en Elise is ongelukkig vanoggend nie hier nie, maar hulle vra dat jy hulle net 'n luitjie sal gee. Hulle wil graag 'n draai by u kom maak. Baie welkom. En dan sal jy sien by die uitgange is daar plakkate opgesit van wat genoem word die Crossroads gevangenisbediening. Nou 'n klomp van ons lidmate is reeds daarbey betrokke, ook van Bellville gemeente. Jy is welkom, gaan kyk 'n bietjie wat op daai plakkate staan. Hulle benodig nog hulp. En jy kan u name dan vir Marieke van Heerden of vir Anton Vreeling gee. Ja, en dan na die diens, vra ek, neem net die sitplekke in, ons gaan lekker net saam sing aan die koningskinders lied. Dis ook, as ek reg is, is dit, hy is nie in die nuusbrief nie, maar dis besonderse woorde wat vir ons baie beteken, wat vir die kinders baie beteken. As ons dit sien, kyk besonderlik na die woorde, en daarna gaan ons ook een van die liedjies wat ons op die kamp gebruik het, gaan ons ook bietjie met u deel. Ons verklaar nou saam met mekaar dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle
van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofsang is lied 464. Ons sing daarvan vers 1, 2 en 3. Vir die koningskinders gisteraand het Elsie met julle gepraat oor hoe wonderlik die Here alles gemaak het, die skepping daarin. Dis waarvan ons nou gaan sing. Ons gaan die Here daarvoor loof en prys. Dit is lied 464 vers 1, 2 en 3. By mekaar as gelowiges. Mense wat ja, hulle alles in die Here het. En kom ons bely dan ook ons Christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Op die derde dag het hy opgestaan uit die dood
Hy het opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. As 'n mens iemand liefhet, dan gee jy baie, baie om vir daai persoon. En so is die Here ook. Hy het ons sy kinders gemaak en daarom gee hy om ook oor ons lewe. Hy wil so graag sien dat ons ook sal lewe soos sy kinders elke dag. En daarom praat die Here uit sy hart uit met ons. Ook as hy sy wet vir ons gee, waarin ons Vader se stem hoor, wat hy sê, maar jy's my kind. Hier is die riglyne waarvolgens ek wil hê jy moet lewe. Kom ons luister daarna. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hier onder of in die water onder die aarde is. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder. En dan kom daar 'n belofte. Dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan nou sing uit lied 308. Ons sing daarvan vers 1 en vers 5, waar ons soos kinders van die Here vra, Here, ons het U gehoor. Help ons om soos U kinders te leef. Help ons om hierdie dinge te doen wat U van ons vra. Dit is lied 308 vers 1 en 5.
ons bid nou saam. Onse hemelse Vader, dit is so mooi lenteoggend wat U vir ons gee. Die hele skepping rondom ons, alles rondom ons. Loof U en prys U na die heerlike sagte reën wat U weer vir ons gegee het. Maar ook ons, Here, ons as die kroon van die skepping, as U kinders. Ons kom ook vanoggend saam met mekaar. En ons wil U werklik groot maak, ons wil U loof en ons wil U verheerlik vir wie U is. Ons wil U almag besing. Ons wil mekaar herinner aan die ongelooflike wysheid waarmee U alles gemaak het. Ons wil U verheerlik en ons wil mekaar ook weer daaraan herinner hoe goed U vir ons is, hoe lief U vir ons is. En dit wil ons vanoggend doen as gemeente, maar ook vanoggend en daarvoor is ons so bevoorreg, saam met ons koningskinders en ook saam met hulle ouers. En ons wil bid, Here, mag ons dit wat ons vanoggend hier gaan doen, mag ons dit indra in ons lewe, dat ook die res van vandag, maar môre en die week wat ons ingaan, dat ons hiermee sal voortgaan, dat ons lewe een groot aanbidding en verheerliking sal wees van U in U heerlikheid en U grootheid en in U liefde en in U genade. Ons dankie Here dat ons mag weet dat U ons Vader is en ons elkeen U kinders. Dankie dat ons mag weet ons is nie vir U een nommer nie, maar dat U elkeen van ons op U naam ken. Dat U ons ook op U hart dra. Die omgee vir ons lief is en ook vir ons sorg. Dankie dat ons mag weet dat U ons herder is. Herder wat sy skape ken, herder wat sy skape versorg, maar wat ook sy skape lei elke dag. En daarom, Here, kom ons saam met mekaar om vanoggend ook vir mekaar te bid. Ons bid vir almal wat siek is. Ook vir hulle wat oor hulle siekte ja, groot kommer in hulle harte omdra. En ons wil hulle vanoggend aan U kom toevertrou. Ons wil vanoggend saam bid vir hulle wat nie kos het nie, vir hulle wat min klere het, vir hulle wat nie goeie huisvesting het nie. Dis alles voorregte wat ons nou kan geniet en ons wil bid, Here, dat U ook vir hulle sal sorg as 'n Vader, dat U sal voorsien ook in hulle behoeftes. Ons wil bid vir almal wat in 'n omgewing leef waar dit gevaarlik is. Baie plekke waar dit lewensgevaarlik is. En ons wil saamkom as U kinders en ons wil bid, Here, dat U 'n einde sal bring aan die baie geweld in ons woongebiede. Die einde sal maak aan die aanvalle op mense en kinders. Dat U tog in die groot mag 'n kalmte, 'n rustigheid, 'n vrede
en 'n liefdevolle gesindheid in ons almal se harte sal bewerk. Wil U dit doen, Here, deur U Gees? Ons dankie, Here, vir elke koningskind met wie ons lekker saam kan kamp hierdie paar dae. Ons dankie, Here, vir dit wat ons van hulle kan leer. So baie. Sulke belangrike goed wat ons by hulle kan leer. Dankie dat ons ook kan sien hoe hulle soos kinders U liefhet. En ook hulle hulp en hulle krag by U soek. En daarom wil ons maar almal saam bid, Here. Maak ons meer en meer soos kinders wat in afhanklikheid van U lewe elke dag. Kinders wat opgewonde en dankbaar is as hulle aan U dink. Kinders wat 'n kalmte en 'n rustigheid in hulle harte kry omdat hulle weet U is ons Vader en U is ons God. Leer ons ook nou uit U woord, lei vir ons as U kinders. Ons luister met oorgawe. Want ons hoor in U woord U stem. Die stem van ons herder. Die stem van ons Vader. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen. Goed, kom ons lees vanoggend saam in die koningskinders. Julle kan uit julle Bybels lees. Ek gaan vanoggend vir die van u wat dit nie ken nie, die Bybel vir dowes hierdie vertaling gebruik. Ons gebruik dit ook op die kamp. 'N ander titel vir hierdie Bybel deesdae is die Bybel vir almal. 'N Baie goeie vertaling van die Bybel en 'n baie eenvoudige taal, omdat dit geskryf is aanvanklik vir dowe mense wat nie alle begrippe ken wat ons ken nie. Goed, kom ek lees uit Spreuke hoofstuk 30. Dit is in my Bybel bladsy 1010. Kinders, julle dit kan opsoek. Bladsy 1010. Het julle hom? Lyk so. Ek het nou gesê gisteraand op die kamp het Elsie die tema hanteer van hoe wonderlik God alles gemaak het, geskep het, en dat ons dit moet raak sien, en daar agter die grootheid en die wysheid van die Here moet raak sien. Ons gaan nou 'n gedeelte lees wat ook hiervan praat. Kom ons lees dan Spreuke 30 vanaf vers 24 tot 28. Hierso staan, daar is vier dinge op aarde wat klein is, maar wat meer wysheid het as almal. Mure is nie sterk nie, maar in die somer bær hulle kos vir die winter. Dassies is nie sterk nie, maar hulle woon op die rotse. Springkane het nie 'n koning nie, maar hulle vlieg saam in swerms. 'N Geitjie is klein, jy kan hom in jou hand vang, maar hy is ook in konings se paleise. Nou uit hierdie gedeelte wil ek graag net vers 26 weer vir ons lees. Daar staan: Dassies is nie sterk nie, maar hulle woon op die rotse. Hulle is nie sterk nie, maar hulle woon op die rotse.
Nou liewe broeders en susters en kinders. Die Here wil van jou en van my 'n wyse mens maak. Hy wil van ons mense maak wat weet wat is die regte ding om te doen op 'n sekere stadium. Wysheid beteken nie dieselfde as slim wees of baie slim wees nie. Wysheid beteken om te weet wat is die regte ding wat ek nou moet doen hier in my lewe. Nou om ons wysheid te leer, vat die Here ons vanoggend na sy skepping toe. Hy vat ons na 4 klein diertjies aan wie hy besonderse wysheid gegee. Né? Aan wie hy besonderse wysheid gegee het. En nou is die bedoeling van die Here dat ek en jy as die groot en die sterk en die magtige mens dat ons moet gaan leer by daai ou diertjies. Die Here wil hy ons moet regtig iets gaan leer, 'n stukkie wysheid gaan leer by daai klein diertjies wat die Here op 'n fantastiese wyse gemaak het. Nou hierdie 4 diertjies is in die eerste plek die mure. Nou ek gaan nie nou meer daaroor sê nie. Dan die dassies. Ons het gehoor hoe praat die Here oor die dassies. Dan praat hy oor die sprinkane en in die laaste plek oor die geitjie. Hy sê dis 4 diere aan wie hy besonderse wysheid gegee het waarby ek en jy iets moet leer. Nou kom ons kyk vanoggend net na die dassies. Net na die dassies. Wie van julle het al 'n dassie gesien? Waar het julle hulle gesien? Waar? By die skool. O, by Beyns Kloof, goed. By die see. Ja. 'n Dassie, ja, ons kry dit op verskillende plekke in ons land. Veral baie keer by die see en veral waar sien ons hulle in rotse, nê, in berge is hulle baie lief om te bly. Maar die Bybel praat ook van hulle omdat in Palestina, daar waar die met wat fout. Lyk hy beter? Ek sê ons kry dassies hier in ons land, maar ook in Palestina die waarin die Bybelgeskiedenis afspeel, het hulle ook dassies geken. Vooral in die suidelike woestyngebiede van Palestina, ook by die meer van Genesaret, is daar getuienis dat daar geweldig baie dassies daar gewoon het. Nou, ons ken 'n dassie. Ek nou reg kan onthou ons kinders het altyd gesê dis hierdie ou mollige ou diertjie, né, met sy spits oortjies. En ek dink wat baie kenmerkend is, hulle hou jou dop en is daai ou diertjie wat as jy nader kom baie vinnig net kan verdwyn. En dan verdwyn hy in die skeure of in die rotse van hulle selfs onder plante wat bo oor rotse groei. Nou sê die Bybel 'n dassie het nie veel krag nie. En ek dink dis so waar. Dis 'n ou klein ou diertjie, né? Baie klein. En dink 'n bietjie daaroor wat se kans het 'n klein ou dassie teenoor byvoorbeeld 'n luiperd wat jy ook veral in berggebiede kry. Hy het eintlik nie veel van 'n kans nie.
teen so groot roofdier nie. Selfs ook nie 'n rooi kat nie. Die Bybel sê 'n dassie het nie veel krag nie. 'n Dassie het ook nie 'n vreeslike verdedigingsstelsel en meganisme teen byvoorbeeld 'n aanval deur 'n witkruisarend nie. Nee, hy het dit nie. En nou staan hier aan hierdie ou diertjie het die Here buitengewone wysheid gegee. Buitengewone wysheid. Hierso staan hulle het nie veel krag nie. En dit weet ons, né? En nou staan hier en tog maak hulle hulle tuis tussen die kranse. Ons kan ook sê tussen die rotse en in die rotsgleuwe. En dit sê die Bybel is die wysheid van die dassies. Bewus van hulle eie swakheid. Maak hulle hulle tuis in die kranse en op die rotse. Naby skeure en gate. Dis waar hulle bly. Dis omtrent waar hulle lewe. Altyd naby die rotse. Nou daar tussen die rotse. Ja, daar sien ons hulle baie keer wei in die berggras of die plantjies, hulle eet daarvan. Maar ook op die rotse sit hulle lekker en warm word in die son bedags. Maar hulle is altyd naby hulle rots. As dit baie warm word, dan verdwyn hulle in die skeure, in die rotse. Dit is lekker koel daar. Maar hulle is heeltyd by hulle by die rotse. En as daar een of ander bedreiging kom, het sy 'n mens of 'n roofdier of wat ook al, dan sien jy net daar gaan nie dassie. Dit is nie rotse in. Want hy weet, daar is ek veilig. Daar kan 'n luiperd my nie maklik kry nie. Daar kan die witkruisarend my nie maklik kry nie. Die oomblik is daar enige bedreiging kom, tjoeps, weg. Dit is nie rotse wat hulle gaan skuil. En hulle weet, daar is hulle veilig. Hierdie prentjie sê vir my eintlik alles. Van die dassies, altyd na by die rotse, altyd daar. Hulle weet, daar is hulle veilig. Hulle kan wegkom as dit nodig is. En nou sê die Bybel, dis die wysheid wat die Here aan hulle gegee het. Baie bewus van hulle eie swakheid, hulle is nie 'n groot ou diertjie nie, weet hulle, hulle maak staat op hulle rotswoning, daar waar hulle lewe en bly elke dag, hulle maak staat daarop. Want hulle weet, daar kan hulle gaan skuil, daar kan hulle gaan wegkruip, daar kan hulle lewe, daar is hulle veilig elke dag van hulle lewe. Dit is die wysheid van die dassies. En nou sê die Here vir ons, julle moet gaan leer by die dassies. Is my nogal so treffend, dat die Here vir ons, vir die groot en sterk mens, en slim mens sê, jy, gaan leer by die dassies. Wat moet ons leer? Ek dink ons moet in die eerste plek leer, dat ek en jy in onsself maar swak is. Broos is en swak is. Dink 'n bietjie aan die lewe.
dinge wat met ons gebeur of wat ons hoor, jy weet, dit dikwels so 'n impak op ons lewe. Dinge is so maklik vir ons heeltemal te veel om te hanteer in ons. Ons wil boedel oorgee. Ons ook baie bedreigings, ook veral vandag, selfs waar ons woon, wat ons weerloos maak. Wysheid gaan in eerste plek, dit beteken dat ek besef, maar ek is in myself broos en swak. Ek het hulp nodig. En 'n mens moet ook besef in jou eie lewe is daar vyand, jy het jou eie vyande, jou doodsvyande soos die Bybel dit noem. Dis die ou duiwel wat maar die hele tyd kyk waar hy my kan kry. Daar is die wêreld en sy verleidelikhede. En dan sukkel ek ook nog my eie ou sondige hart. En dit is dinge wat dikwels die lewe vir ons swaar maak. Ek moet besef ek is in myself swak, ek het beskerming nodig. Ek is nie so sterk soos wat ek miskien dink ek is nie. En nou is die belangrike vraag, waar gaan soek ek hierdie beskerming? Waar gaan soek ek hierdie veiligheid in my lewe? En kom ons wees eerlik en sê ons dink of ons maak baie keer staat op ons eie krag, of ons eie brute krag, of my hoe slim ek is. Ons dink dit kan ons deur alles dra. Of ons gaan soek dit by, dalk by ander mense. Ander mense wat ook maar swak mense is. Of ek gaan soek dit in dinge soos geld. En dan kom my mens agter, maar jou, dit stel my te leer. Waar vind ek en jy werklike ewige beskerming? Waar vind ek en jy sekuriteit, sekerheid, veiligheid? Waar het ek en jy 'n plek waar ek mag weet ek is thuis, dis my plek waar ek versorg word. Die Here sê vir ons, gaan leer by die dassies. En daarmee sê die Here vir ons, jy moet leer dat ek, God self, dat ek hierdie rots in jou lewe is. Die Here sê, kom na my toe, en kom soek jou beskerming, by my. Ek die groot en die magtige God. Die Here sê, wie by my kom skuil, is veilig. Jy sê, as rots, as ek al baie beproef, ek is julle rots, by wie julle kan kom skuil. Het is soos daai dassies, soos wat hulle in die rotswand inglip, om daar te gaan skuil, so moet ons leer om in ons lewe, met alles wat gebeur, moet ek weet, ek het 'n plek waar ek kan gaan skuil, en daai plek is by die Here. Dit is so prachtig, David, groot, machtige koning, toe hy op 'n stadium swaar gekry het, ook van sy vyande se kant af, toe David gesê, God is my redding en my krag. En toe sê hy,
Hy is my rots, my sterkte. God is my toevlug. Dis die een na wie ek te alle tye kan gaan. Hy ontvang my met oop arms. Ek hoop, u hoor, broeders en susters, dat ons sterkte, ons sekuriteit, lê nie in onsself nie. Lê nie in my breinkrag nie. Lê in die Here, ons rots, ons ewige rots. Wanneer ek soos 'n ou dassie na die Here toe vlug, dan gee hy aan my 'n rus en 'n vrede wat ongelooflik is. As my hart vinnig klop vanweë dinge wat gebeur in my lewe en wat ek sien of wat ek hoor, dan sê die Here, kom, soos 'n dassie, kom na my toe, vinnig. En is daar by die Here, dat ek net tot rus kan kom en weet, hier is ek veilig. Die Here is ook ons beskerming teen die duiwel en dit wat hy baie keer die lelike wat hy met ons wil doen. Die Here sê soos die dassie, kom na my toe, dadelik. Kom skuil by my, die rots van julle lewe. En nou, broeders en susters en kinders, hoe skuil ek by die Here? En ek wil net drie dingetjies vanoggend en besonder vir ons koningskinders ook uitlig. Hoe skuil ek by die Here? Ek dink die heel eerste ding is, as jou hart klop, of as jy bang is, of onseker is, gaan soos daai dassie na die Here toe en gaan praat met die Here. Gaan bid. Ons doen dit heeltemal te min. Dis die eerste ding wat ek moet onthou. Die Here sê, kom na my toe, vinnig soos daai dassie. Kom praat met my. Kom praat jou hart uit met my. Jy kan by die Here huil, jy kan by die Here lag. Jy kan jou hele hart oopmaak teenoor die Here in die gebed. Vertel hom alles. Onthou, jy is nie alleen nie. Die Here is hierdie rots in jou lewe. Kom vinnig by hom uit. Praat met hom. Bid tot die Here. Dis die eerste een. Dan die tweede een. Ek dink verskriklik belangrik is dat ons Bybels moet lees. En dis hoekom ons kinders vir julle Bybels gee. Julle kry elkeen 'n Bybel as julle op die koningskinders of deel word van koningskinders. Ons het 'n doel hiermee. Die Here het 'n doel hiermee. Gaan lees jou Bybel. Want in die Bybel praat die Here met jou. Gee aan jou wonderlike beloftes. Verseker hy jou van sy liefde en van sy omgee. Maar ons moet hierdie Bybel, moet ons lees. Regtig lees. Want hieruit gee die Heilige Gees vir ons krag om sterk te kan wees, om nie bang te wees nie. En as jy dalk sukkel om regtig iets in die Bybel te kry wat jou kan help, gaan na jou pa of jou ma toe. Vat jou Bybel in jou hand. Gaan na hulle toe en sê, pa, ma, ek is bekommerd hieroor of daaroor. Help my uit die Bybel uit. Wat moet ek nou doen? Vra vir jou pa, ma.
of onderwyser, of jou groepleier op die kamp. Sodat ons die stem van die Here kan hoor. Dan in die derde plek, gaan praat ook bietjie met ander mense, nou is dit baie belangrik, ander mense wat ook die Here ken. Gaan praat met ander mense wat kinders van die Here is. Jou ouers, of jou onderwyser, ek op die kamp dink ek aan die groepleiers, sodat hulle net saam met jou kan bid. Sodat hulle saam met jou kan dink, gaan soek in die Bybel oor wat wil die Here vir jou sê, wat moet jy nou doen as hierdie lewe baie keer groot golwe maak. Weet julle, dit help ons baie om met mekaar te praat, want die Here gee ons ook vir mekaar. Maak daarom regtig gebruik van hulle. Weet julle, as ons dit doen, as ons soos daai ou dassie na die Here toe vlug, gaan skuil by ons groot rots in ons lewe, dan gaan die Here ons ook omvou, gaan hy ons toemaak in sy liefde en sy sorg, gaan hy ons omvou met sy groot mag en sy krag, en dan kan ek hier in my hart, weet nou is ek veilig, ek kan rustig word, want die Here kyk na my, hy sorg vir my. Hoekom het ons hierdie voorreg? Hoekom kan ons dit doen? Weet julle, omdat ons Here Jesus Christus dit op 'n stadium in sy lewe nie geken het nie. Toe hy aan die kruis gehang het, het sy Vader hom op 'n stadium heeltemal verlaat, sodat hy moes uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Hy het dit gedoen, en hy het dit deurgewerk. Hoekom? Sodat ek en jy kinders van die Here kan wees, sodat ons dassies kan wees, wat weet ek het 'n rots in my lewe, by wie ek kan gaan skuil, ek het 'n Vader in my lewe, wat vir my lief is, wat vir my omgee, en my wil lei. Dis deur ons Here Jesus Christus, dat elke kind van die Here 'n eie plekkie by die Here het. Ek kan sê 'n plekkie wat jou naam op het. Net 'n plek van vrede, van veiligheid en beskerming by die rots van my lewe. Kom ons vat saam. Moenie jou veiligheid, jou sekuriteit, jou vrede, jou rus op ander plekke gaan soek. Dis net by die Here nie. As dit nie doen nie, dan kry ons seer. En gaan ons baie keer gaan ons lewe agteruit. Maar gaan doen ons dit. Gaan ek en gaan kry by die Here in, soos daai klein dassie. Maak hy my toe. In sy liefde, in sy sorg, in sy nabyheid. Weet julle, gelowiges ervaar dit, belewe dit. En dit is hoekom, en ons gaan dit nou sing, dis hoekom gelowiges as hulle sing, dan sing hulle ook van die Here as die rots van hulle lewe, want hulle die wysheid geleer van die dassies, en so mooi sê Psalm 31 vers 3, en hiermee wil ek afsluit, daar staan U, verwysende na die Here, U is my ewige rots, o Here, diep in U vuil gesy sal ek genestel bly, U sal my lei U naam ter ere, tot ek U net verby is, wat voor my voet gesprei is. Mag dit ook die getuienis wees van ons almal se lewe.
Kom ons sing Psalm 46. Ons gaan nou hiervan ook sing. Psalm 46, ons sing daarvan vers 1 en 6. Dit is op bladsy 236. Psalm 46 vers 1 en 6. Onse hemelse Vader, ons is soos daardie dassies wat nie baie krag het nie. Ons het U so nodig in ons lewe. Ons het U nodig, Here, om net by U te kan kom skuil. As ons hart klop, as ons bang is, as ons bekommerd is. Ons het U nodig, Here, net by tye om perspektief te kry in ons lewe. Ons het dit so nodig om net maar by U te wees as U kind. En daarom vra ons, help ons om hierdie wysheid van die dassies in ons lewe te ken. Om werklik na U toe te vlug. Mag ons nooit vergeet dat ons in ons lewe U as die rots het, die ewige rots, sterk, kragtig, by wie ons kan kom skuil in alle omstandighede in ons lewe. Wil U dit vir ons doen, Here, as ons soos dassies na U toe kom? Dankie dat ons mag weet, U sal dit doen. En dat ons saam met baie gelowiges oor eeuwe heen kan sing, U is die ewige rots. U is betroubaar. U kinders ervaar hoe U vir hulle sorg wanneer hulle by U kom inkruip. Dit bid ons van U om Christus ontwil. Amen. Na die kolekte sing ons saam Psalm 31 vers 1, 2 en 3, dit is bladsy 143.
Dassies, hoor die stem nou van ons rots. Hy sê, ek sal julle seën en julle beskerm. Ek sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Ek sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Nou, broeders en susters, vir ons koningskinders kans gee om hulle koningskinders lied te sing. Kyk mooi na die woorde, want dis diep woorde van hierdie lied. Hulle gaan vers 1 sing, Bart gaan hulle begelei hiervoor,
En dan sing ons saam met hulle vers 2 en vers 3. En daarna, bietjie op 'n totaal ander vlak, gaan hulle ook vir u bietjie een van die liedjies sing waarmee ons op die kamp werk. Die tema se liedjie is Kom Kom. Ek dink u gaan dit ook geniet. Kinders kan kom hier voor kom staan, hoor. Kom, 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 klap saam met my, kom, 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 trap saam met my, kom, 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 draai saam met my, want Jesus het ons lief. Halleluja, loof die Heere, halleluja, prijs sy naam, halleluja, loof. Kom, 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 skree saam met my, kom, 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 dans saam met my, kom, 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 loop saam met my, want Jesus het ons lief. Halleluja, loof die Heere, halleluja, prijs sy naam. Halleluja, loof die Heere, al die kinders saam. Halleluja, loof die Heere.